Goedemorgen en welkom bij donderdagochtend. Ja, tijd vliegt stadig of tijd vliegt vinnig, maar dit is jouw keuze. Hoe jij dit ziet, zo is dit. Zo kom ons begin hierdie dag en ons stel ons gedagtes. Ja, dit is een succesgewoonte wat ek in my leven verruil vir niks anders nie. Ek sal in die ochtend my mond oopmaak en ek sal in geloof praat oor wat ek hoop hierdie dag gaan gebeur. Nou, ek hoop om verhouding met God te, ek hoop om 'n gereed gesin te, ek hoop om slim besluite te neem en ek hoop om genoeg te. So, pause, kry jou kinders en praat saam. Die Heere is lief vir my, sy guns is oor my, daarom gaan het goed met my. Ek is deel van een gesin, waar ons as een span saamwerk, ons bring die beste uit mekaar, en ons het baie pret saam. Ek is gedisciplineerd, en ek neem wyse besluite. Ek het meer as genoeg, my beker loop oor, want God is my bron. Nou ja, nummer 3 sê, ek is gedisciplineerd en ek neem wyse besluite. Vandag gaan jy uitgedaag word, iewers om 'n besluit te maak oor wat die mense in jou lewe toelaat. In Spreuke 1 en in Psalms 1 staan daar. Psalm 1 sê, gelukkig is jy wat nie sit in die kring van die spotters en wat nie gaan met die dwaase nie. In Spreuke 1 sê dit, wanneer daai mense omkom om my om die bos te lei, wanneer daai mense kom, hulle gaan kom, weerstaan hulle, dan sal jy suksesvol wees. Nou ja, ek bid en ek vra, ek daag jou uit vandag, om net te sê, Here, wanneer ek vandag moet kies tussen wie ek in my lewe toelaat en wie nie, gee my die wysheid om te sien wie ek nie toelaat nie. Want sommige mense mag nie toegang hê tot my gedagtes en my wêreld nie. Geniet dit, wees die meester van jou lewe, ons gesels weer later. Bye.